kom ek om die dag te red. Kyk, ek is Super Sampie en ek is so groot en sterk, ek kan jou red van jou noodlot. Zoom, zoom, zoom. Jou Sampie, waarmee is jy besig? What's up? Hey Lindy, what's down bedoel jy seker? Jou kouse is down. Wat? Wow, ek het jou gemaak kyk, ek het jou gemaak kyk. Maar kyk gou hier Lindy, ek kan vlieg en ek gaan die hele wêreld red. Regtig? En hoe gaan jy dit nogals reg kry? Kyk na my jassie Lindy en kyk die groot S hier op my hemp. Want kyk, ek is Super Sampie. Ek is so groot en sterk en ek kan jou red van die noodlot. Zoom, zoom. Nou goed dan Sampie, kom ons toets bietjie jou kragte. Wat sê jy daarvan? Ja, ek is gereed vir jou. Probeer maar. Okay, kom ons sê ek val nou hier en ek breek my been. Wat sal jy dan doen? Ek sal 10111 bel en die nooddienste kry om jou te kom haal. Ja, dis alles goed so Sampie, maar wat het Super Sampie dan nou eintlik gedoen? Maar ek doen nie sulke tipe goedjies nie, Lindy. Ek is hier om die hele wêreld te red. Oeg, okay, Sampie, kom ons toets jou weer. Ja, bring dit, bring dit. Kom ons veronderstel die huis is aan die brand. Wat gaan jy doen, Super Sampie? Ek sal die brandweer bel en dan die kat red en dan die brandweer help om die vuur dood te maak. Alles goed en wel, Sampie, maar wat het Super Sampie dan nou weer eintlik gedoen om die vuur te blus? Maar ek is nie hier om vure dood te maak nie, Lindy. Ek is hier om die hele wêreld te red. Nou goed, kom ons probeer nog een. Nou goed, okay dan. Die skool kry 'n waarskuwing van 'n groot tornado wat aankom. Wat gaan jy doen, Super Sampie? Ek weet, ek gaan vir juffrou Groenewald volg na die kelderverdieping en dan my kop tussen my bene sit om dit te beskerm. Ooh, wonderlik Sampie, maar jy weet, wat het jy dan nou eintlik gedoen om die tornado te keer? Maar ek is nie hier om tornado's te keer nie, Lindy. Ek is hier om die hele wêreld te red. Wel, miskien verstaan ek vir jou verkeerd, Sampie, maar hoe gaan jy die hele wêreld red as jy my nie eers na die hospitaal toe kan vlieg as ek my been gebreek het nie, of as jy nie eers 'n vuur kan keer nie, of ook nie eers 'n tornado in sy spore kan stop nie? Ek weet nie. Eintlik wil ek maar net so lekker rondvlieg en mense red, man. So zoom, zoom, zoom. Dis so, jy wil baie krag hê en werklik soos Superman wees. Ja! En ek dink ek sal nogals vrek goed daarin wees. Oeh, ek is seker jy sal, Sampie, maar onthou jy die storie in die Bybel, die een waar Jesus die storm stil gemaak het? Ja, ek doen, ek onthou. Dis nogals regtig 'n vrek cool storie. Nou, Jesus het hier bewys dat hy werklik krag het oor die storm. Selfs die see en die golwe het gehoorsaam. So, wat dink jy wys hierdie storie vir ons van Jesus? Ek weet dat Jesus krag het oor die natuur. O ja, en waarom het hy krag oor dit? Ek onthou, want hy is die seun van God. O, mooi Sampie. So, wat maak dit van Jesus? Ah, okay. 'n Regte, egte superhero. Mooi so Sampie, ek dink jy het dit. Kan jy nog die versie onthou wat ons geleer het? Nee, nie heeltemal nie. Gaan jy my help, Lindy? Natuurlik, dis Markus 4 vers 41. Hulle is met groot ontzag vervul en hulle het vir mekaar gesê: "Wie kan hy tog wees dat selfs die wind en die see hom gehoorsaam?" Kom sê dit saam met my, Sampie. Ja, cool. Okay, cool. Markus 4 vers 41. Hulle is met groot ontzag vervul en het vir mekaar gesê: "Wie kan hy tog wees dat selfs die wind en see hom gehoorsaam?" Woehoe, yes. Maar weet jy wat, Lindy? Ja? Ek gaan nog steeds die hele wêreld red. Haha, so zoom, zoom. Ai, Zoom. ai, ai, tog Sampie, nou net toe ek dink daar is hoop vir jou. Pas op, Lindy, hier kom ek vir jou. Hier kom Super Sampie.